Vir my en kyk hoe lyk sy. Ah. Kom gou vir jou, kom ons wys gou vir mense hoe lyk jy. Waar is Amanda nou? Ek hoop nie jy het haar vinnig geblok vir. Ek moet nog 'n screenshot vat om die fucking ding te wys. Girl, Melvin, wys my gou jy kan die doen. Wys vir my. Kyk nou stap vir stap. Maak so. Hoe So. Hulle hardloop vinnig hier sleg goed. 'n Ronde gesig My moet hom trek, né? er is. Maak dit so. Is ek net jaloers by sonneblom? Jy Verkoop julle van die hoenders, Marie? Gereed is vir Jerusalem dan. Jy moet keer Kan Johan van die hoenders kry? Ding is om in 'n live te kom. Nee, here. Nee, niemand van die werkers sal in die aand daar wil ingaan. En as ek na daai foto kyk, as dit dan nie iemand is die party, ja, laat hulle stuur. Ek is reg vir hulle almal. Ek is reg vir hulle almal. Hulle lyk dieselfde. Ek kan al sien wat die haat in hulle doen as hulle inkom. Prinses Mommy my ons moet eintlik kyk of jy na jou kinders kyk, hierdie van Two Twins. Ek dink jy is 'n slegte fucking ma. Dat jy die tyd 8 uur, moet jy nie by jou kinders lê en boek lees, storieboek lees nie? Ja, ek like dit, blok die etters. Dat hulle voel of voel rejection. Blok hulle. Dis nou maar hartseer. Hoekom kom klim jy nie self hier in en sê wat jy wil sê nie? Hoekom doen jy nie? Kom klim self hier in en kom sê vir my wat jy wil sê. Jy kan nie, want jy is te bang. Prinses Mommy with the two twins. Jy's 'n fucking slegte ma, ek sê dit vir jou. Jy het twins en jy's 8 uur op 'n live en kom haal iemand wat jy glad nie ken uit nie. Jy kom uit. Jou sleg gemors. Fucking sleg ding. Die klomp breindoodskapies is weer besig vanaand. Jy kan nie sien, hulle kan nie spel nie. En jy kyk na hulle foto's. Hulle almal lyk, jy weet, daai wit merke, ek het nou die dag gesien. Die Iwe het sulke moerse wit merke. Jy moet bietjie gaan stort, man. En die bek was, jou bek stink. Jou bek stink. Daai goede wat jy rook, vat nie die reuk weg nie. Nou, wie's dit? Ek. Is dit, kyk die pa na die kinders en sy sit op TikTok, jou fucking slegte ma. Ses. Jessie. Ag, in hulle koppe is alles wat hulle het beter. Alles wat hulle doen is beter. Meer geld, beter huis, beter alles. Nou, beslis. As dit is hoe jy waardigheid bepaal, of as jy daai maatstawe gebruik om jou menswaardigheid te bepaal, is jy eintlik is moes alleen dat ek dit gaan vir jou sê. Maar niemand praat oor wat 'n mens het nie. Dit is jy wat dit opbring heeltyd. Ja. Moet aan die kinders kyk en die ma sit met haar dik gat op TikTok. Ses slegte goed, sleg. So daai ma wat elke derde dag net as hy kan in die stort spring. Jy weet, jy ruik hulle ook sommer. Klim van TikTok af, jou sleg ma. Hoor jy, jy praat heeltemal bo hulle. Nee, ek wil hê hulle moet voel hoe voel dit as hulle mense uithaal. Ek wil hê hulle Wie het moet hom uitgehaal vandag? Wie het hom vandag uitgehaal? Wie het in sy karakter geklim? Wie het sy hoe hy lyk aangespreek? Wie het tussen sy bene ingepraat? Wie het oor sy leefstyl gepraat? Niemand. O, is Doffel Bubble en Becky daai kant? Sê vir my as Becky iets vir my te sê het, ek wil sommer gou 'n nuwe ding begin. Dat ons hoor of sy haar bek rek oor my. John, ek weet nie waaroor al die gaan nie, maar ek lekker lag net saam, sister. Ons lag, môre gaan ons dood, dan het ons vandag vergeet om te lag. Ek weet ook nie waaroor dit gaan nie. Ek haal net die mense uit. Sê vir my as 'n lang lees iets te sê het van my, dan wil ek al gou wys hoe draai ek hierdie live. Wat sê sy? Is dit nou jy? Wat sê sy? Liewe Here, kyk hoe lyk die ding. Hi. Ek gaan gou 'n screenshot vat, ek moet dit vir julle wys. Dan meisie, dan wanneer jy vir my kom praat, bekrap die bok op jou kop. Ek het my tril gewas, ek kom uit die bad uit. So moenie vir my die tyd van die aand sê wat ek moet doen nie. Ag, shame. Ai, dit moet dan maar vreeslik wees om so te downgrade, né? Verskrik. Wat is hier serieus wat ek jou gehad? Wat dit? Hy wys die screenshot, maar dis die Muppet wat ek jou. Ek ken vir Nico, ek het met hom gepraat. Wat wil julle hê met hy? Ek wil weet wat het sy vir my te sê, sê my. Ek wil gou dinge in 'n rigting indraai. Maar ek soek een van my Ons het nog steeds nie die warrant of arrest gesien na die settlement datum nie. Bring. Wys ons. Dis sal my nie wys nie. Dis sal my nie wys nie. Ja, hulle tune jou daai kant. Derek, ek volg kontras jou glad nie. Jy stil net. Jy wil net hê ek moet kwaad raak vir niks. Sê vir my, wat sê sy? Iemand se boot is geskit. Eintlik lyk. As dit eers begin, jy weet, Sê vir my nou, ek gaan jou sien wat draai, hoe draai ek in die live nou. Sê vir my, Goeienaand, Chommy. Wat sê jy? Wat se kak van jou aan vanaand? Hulle cheer daar op die ander kant. Hulle sê jy weet nie van wat jy praat nie. Niemand het van jou gepraat nie. Is dit? Ja, wie het van jou gepraat vandag? Nee, hy sê ek lieg, Derek. Het jy die afskrif van die final protection order Van wie? Tussen my en Christian? Nee. Okay. Hoekom sê hy dit nou, hè? Ja, ek dink nee, jy het dit vir ons gestuur. Jy het dit vir my gestuur, ja. Stuur dit vir my. So lieg hy. Ja. Stuur dit vir my. Nee. Nee. Maar ek kan nie onthou dat hy dit Hy het sê nie. vir die mense daar is nie final protection order teen hom nie. Daar's niks teen hom. Daar is nie. Wat sê in die hof? Nee. Wie? Ja, sy die klerk wat hulle aangestel het, sy korrespondent was in die hof. Hulle Amelda was in die hof gewees. So en sy prokureur het dit gekry. Ons het dieselfde dag het my prokureur dit vir sy prokureur ge-email. Maar sien, dis hoe hy vir die mense lieg. Ja. Dis hoe hy vir die Wanneer mense sal Christian vra wanneer word ek nou toegesluit? Ek dink jy moet vir hom vra, want sy tweede episode is naby. Maar Maandag het gekom en gegaan. Ons is nou op Donderdag. Vra jou liewe chommy. Ja, maar as jy iets kopie vat wat hy vir jou sê, dan is dit ook maar fout hier. Dis die maand se wanneer die mense gesoek is kanaries. Ja. Wow. Waar is een? Ons wil nog 'n lekker live hou. Settlement Ja, ek agreement. wil meer hoor, ek wil meer hoor. Ons moet 'n live hou. Ek het baie dinge waaroor ek wil praat, man. Amelda sy moet in die boksie. Ek kan nog die lelike dinge hier so uitbou. Skalk van der Merwe. Nee, ek weet ook van 'n Sê gou vir my, paar jy sal nou weet van die goed af. As daar 'n settlement agreement in plek is, kry iemand dan 'n warrant of arrest met 'n final protection order? As daar wederwysige protection orders uitgeneem is en toe ons hof toe gaan en ons settle dit, dan kry niemand 'n warrant of arrest met 'n final protection order nie. As ek verkeerd? Jy kan inklim, Skalk, jy is welkom. Jy kan request. Goeienaand, Skalk. Hi Christian, nee, ek sit en luister hier langs Leonie. Sy luister nou die live en ja, ek kry hoendervleis oor die goed wat gesê word. Ek ken nou nie vir julle ouens nie, maar ek meen ek skrik soos ek hier sit. Vra net gou-gou weer jou vraag rondom die skikking van 'n Ek het nou gewys, ek en hy het nou altyd protection orders teen mekaar uitgeneem. Toe gaan ons hof toe en toe het ons besluit, of daar's besluit dat daar 'n settlement agreement is per hof. So basies wat gebeur is, van my understanding is, jy gaan hof toe en om vir die hof om daai klag dan nou af te haal sodat jy die settlement agreement kry. Obviously, jy kan nie net hier opdaag nie. Dan kry jy die settlement agreement en die hof haal dan al daai interim, daai warrant of arrest en daai interim orders en daai goed gaan weg, want jy het mos nou gesettle. Okay, maar nou wil ek net gou weet, wat is die terme van die settlement? Is dit 'n settlement waar beide partye nou toegestem het tot 'n hofbevel of is dit 'n settlement waar julle die saak teruggetrek het, wederzijds teruggetrek het? Dit is ons albei het opposed the application, respondent has approached the application with the settlement and subsequently both parties agreed on the terms. Now therefore the parties wish to record the terms, en dan sê hulle the interim protection order be granted against the respondent 25 of July to be set aside and that the settlement agreement be made a final order of court. Okay, so die oorspronklike bevel is tersyde gestel, set aside, met ander woorde, daar's geen regskrag verder in daai bevel nie, en dan blyk dit vir my julle het met ander woorde by ooreenkoms dan die saak geskik en afgehandel. Mekaar En dan is Korrek, en dan jy moet onthou, die interim bevel wat eers verkry word, word vergesel deur 'n arrest warrant. 'n Warrant. Warrant to arrest, maar korrek. Daai warrant of arrest gaan in elk geval verloor sy regskrag die oomblik as die interim bevel dan selfs oorgaan na die volgende bevel. Kom ons gestel die een party het nou nie opgedaag nie, nê? Die verweerder het nou nie opgedaag nie. En daar word nou 'n finale bevel gemaak, dan vervang die finale bevel in elk geval die interim bevel. So met ander woorde, die warrant of arrest wat saam met die interim bevel geloop het, het dan verder geen regskrag nie. So wat in praktyk gebeur, dan sal die hof vir die polisie of vir jouself vra, moet asseblief as die warrant of arrest iewers miskien op 'n dossier lê of wat ook al, moet hy dan ingebring word. Hy word op die regs die court file gesit en hy word geskraap. So nee, dit blyk uit dit wat jy nou vir my sê, en asseblief, ek kom klim nou net hier en ek weet nou niks wat hier nou aangaan nie, maar dit blyk vir my daar gaan nie 'n warrant of arrest wees nie. Want julle het wederzijds geskik dat die interim bevel dan of tersyde gestel word. Met ander woorde, daai bevel bestaan nie meer nie. So daar kan nie verdere warrant of arrest bestaan wat gekoppel is aan daardie bevel nie. Dankie. Dankie dat jy dit kom duidelik maak het. Ek wou Nee, dis cool. Dis cool. Lekker. Nou ja, ek gaan weer uitklim of julle moet my nou uitskop. So ja, ek luister by die radio. Goed, lekker aan. Totsiens. Bye bye. Is